Lig dit so half op en hy sê hierdie is my bloed. Dis die hernuwing van die verbond wat ek vandag met julle sluit. Ek kom hernie my covenant met julle. Indien julle vergeet, word julle vandag hernie. En dat ons vandag in hierdie verbond sal wandel. Covenant. Ons is die nageslagte van Abraham. En elke offer vind plaas met bloed. En op Pesach het die perfekte lam, die lam van Elohim, sy bloed gestort vir my en vir jou. Die perfekte lam, die perfekte offer. En vandag het ons deel aan sy bloed. Hierdie bloed beteken eintlik, will you marry me? Sal jy met my trou? Kom ek vra die vraag. Is jy bereid om van hier af vorentoe bruid te wees? Wil julle bruid wees? Om bruid te wees vandag van Meester Yeshua. Want hy kom nie 'n kerk haal nie, hy kom nie 'n denominasie haal nie, hy kom sy bruid haal. En dat ek en jy sy bruid sal wees. Julle het niks meer as dit nodig nie. Niks meer as dit nodig. Nou. JP van der Riet van Upington. Ek is die Upington huisgemeente leier vir jou pa in Upington. So dis ons derde fees. Dis awesome. Kan nie anders as om hier te wees nie. It's home. Jana, sit dit ook in die kombuis doen. Hulle moet plek maak in die kombuis. Dit hoef nou nie, Moet ek hom gou help dra met dit? Ja, maar jy's nou besig. Ek kan hom gou help dra. Smiley is op die kamera. Is ek op kamera? Dit is baie nice. Ek gaan gou die oom gaan help dra. Hy het granate gebring vir Adri, vir Adrey. Dan sê hy, "Oké, gaan jy ons volg?" Ja. As ek in die huis bly. Rumi, is jy dalk reg vir 'n interview? Vir wat 'n interview? 'n Getuienis-interview. Om wat te doen? Net om bietjie vir die mense te vertel, hoe vind jy dit hier? Wat ervaar jy als? Met die oop hart. Met die oop hart, sal jy? Yes. Okay, dit sal baie nice wees. Ja, dit is vir my 'n voorreg om dit te kan sê. Dis die plek van salwing, die plek van heiligheid, die plek van net van om te wil wees waar Vader jou wil hê, want hy sê kom na my toe. Gaan na die plek wat ek vir jou sal uitwys en hou daar my fees. Dis mooi. So, en dis vir my so 'n enorme blessing om te weet, al moet ek 3 dae reis om hier te wees, is dit die moeite werd, want dis tot eer van ons Skepper wat ons die fees bywoon, en nie tot die vlees nie, maar vir ons Skepper hemel en aarde geformeer het, en ons is deel van dit. Om dit 'n deel te maak, is ek in my element om te sê, Vader, U het my soos brandhout uit die vuur uitgeruk, en ek is bly. Ek kan getuig daaroor dat ek U ware getuie kan wees op aarde, om U koninkryk beginsels hier op aarde te kan bevestig. John, hoe lyk jy daai koffie? Hy loop mooi. Loop hy mooi. Hy loop baie mooi. Ja. Kyk daar, smile. John, hierdie Ja. is vir jou. Mooi, dankie. Die eenheid van Vader se Gees, om net hier saam met medegelowiges te kan wees, om net te kan ervaar die volheid, om te aanbid in gees en in waarheid. Want dit is tog wat die skrif gesê het, hy wil aanbid word in gees en in waarheid, om net te kan beleef en ervaar sy teenwoordigheid in sy skepping, en net te kan besef dat hy in die volterpaal vir ons gesterf het, en Dis ja. die prys, die volmaakte prys vir ons betaal het. Ja. Net om daai belewenis te kan hê hier saam met almal, dis te voorreg, en dankie vir almal op die plaas te kuier en vir die voorbereiding en net die eenheid wat hier geskied. Ja. En alles te ervaar. Alles Die te Bybel is ja. lewendig gemaak Lewend. hierso. Lewend. Jy loop eintlik die Bybel hier. Jy loop die woord, loop jy hierso. Saam met al die mense wat dit saam met ons hierso ervaar. Soos die skrif sê, hy is gister en vandag en môre dieselfde. Ja, net om dit te kan ervaar en beleef is verseker. Maar Jean, ons is dankbaar vir jou hier, hoor. Baie dankie vir jou, man. Ons waardeer jou, ons is lief vir julle, hoor. Dankie. Dankie, Jean. Sê. Hierdie is JP en sy span. JP, Hierdie is Philip in my span. Dis JP. Dis Philip. Philip, unbelievable. Ek moet jou sê, my journey saam met Vader hierdie laaste 2 jaar is absoluut ongelooflik. Pad op die Torah, pad saam met julle. Pad saam met jou pa, saam met jou ma. It's just been unbelievable. Ons het al 3 feeste nou al bygewoon. Ja, en dis Vader se instruksie. Dis wat Vader vir ons beveel in sy Torah. So ons moet die Torah nakom. As die Torah nakom, dan kry ons al die voordele en al die blessings wat Vader vir ons beloof. In Deuteronomium kry ons. So dit is hoekom ons hier is. Ons is deel van Vader se volk. Ons is deel van ons geestelike familie hier op die plaas. En soos ek jou gister gesê het, it's like coming home. Dit is familie weer by mekaar. Absoluut. En dit is great om almal te sien. Ek en my vroukie het met Sukkot het ons vir eentjie uitgery en ons het op 'n plekkie gestop en op die plekkie waar ons gestop het is so naby 'n muurshoop en ons sien al die muurtjies wat so van alle rigtings af aankom met hierdie wit, lyk soos klein katoen. Ja, happies. Amper so stukkies brood. En toe ons op pad is hiernatoe, toe sê ons, ja, ons wens ons kan 'n bird's eye view kry van hoe al die mense nou op pad is na Kamieskroon toe om saam Vader se fees te kom vier. So it's amazing om hier te wees. Ons is lief vir julle. Julle is awesome mense. Ons is dankbaar dat julle gehoorsaam is aan Vader se woord. Ek is dankbaar dat jou pa gehoorsaam is aan Vader se woord, want as dit nie jou pa vir jou pa was nie, dan was ons nie hier gewees nie, want dan het Vader se plan, sy volmaakte plan nog nie in ons lewe tot volkomme werking gekom nie. Wat het jou beteken om hier te wees weer? Ja, my Afrikaans is 'n bietjie min. Gaan Engels. Gaan Engels. I'm extremely blessed to be in this beautiful, beautiful place. I'm from the Namaqualand myself, and I do love this area, but to be here over Pesach in this beautiful place with this family of people just fills my heart with absolute joy. Wat Frik Weideman doen vir Suid-Afrika, vir die wêreld, is net ongelooflik, maar nie hy nie. Dis Abba wat deur hom werk. En dit is die obedience, dit is daai hineni wat ons as Abba se volk. Verduidelik vir hulle wat beteken daai hineni. Hineni is die woord om te sê hier is ek. Ek is bereid om myself op die lyn te stel vir Abba se koninkryk. Die seël is die Shabbat. En baie belangrik. En iets wat ek nou sê wat dalk hard is. My huwelik is gered deur die Shabbat. My lewe is gered deur die Shabbat. Halleluja. En dit is genade. Die Shabbat het alles kom heel maak. En as nie vir die Shabbat is nie, kon ek nie die feeste verstaan het nie. Kon ek nie Abba se afgesproke tye verstaan het nie. En is nie Jewish feeste nie. Dis sy feeste.